Amen. Laasweek het Ulrich begin gesels oor ons kwartaal tema wat gaan oor geestelike volwassenheid. En ons het in die proses begin gesels. Laasweek het Ulrich bietjie gepraat oor die vraag what would Jesus do? Onthou julle dit? Almal wat hier was, wat sou Jesus gedoen het? Bietjie gesels oor die tema van wat uit die reiniging van die tempel se verhaal uitkom. Ek vra wat sou die Here hier vanoggend kom doen het of uitgegooi het of weggegooi het of teruggesit het en so aan ook in ons eie lewens in ons gemeente en uiteindelik die vraag gevra maar as jy 'n leefstyl moet hê waar jy moet begin leef is die hoofsaak van geestelike volwassenheid om te leef soos Jesus sou leef. Daarom die vraag wat sou Jesus doen? En ons het vir jou 'n uitdaging gegee. Ons het gesê gaan kyk bietjie in die week wat verby is, wat is vir jou 'n situasie miskien, wat kom oor jou pad, waar jy dink, maar wat sou Jesus in die situasie gedoen het? En toe moes jy iemand gekies het en jy moes vir daai iemand vanoggend kom vertel het, wat het jy in die afgelope week reg gekry en wat het jy gedoen of was daar 'n situasie of nee, ek het dit nie reg gekry nie. Nou laat ek hoor, wie het nou al 'n kans gehad om vanoggend vir iemand iets te vertel? Hey, 'n paar mense, nie baie nie. Ek gaan gou vir jou 'n minuut gee om vir die persoon, wat miskien is die persoon naby jou vanoggend, wie jy gesê het, jy voor gaan vertel, so vat gou 30 sekondes en sê net gou, ja, ek het iets gekry of nee, ek het nie hierdie week daarby uitgekom nie. Laat ons sê dit gou vir mekaar. Sy. Nou wat ons in hierdie reeks gaan doen, wat jou waarskynlik nou nie noodwendig altyd so maklik maak, dis vir die introverte, ons altyd baie sleg is as ek goed in die kerk doen, vir extroverte kan nie wag nie, maar vir die introverte ons baie jammer, ek is ook eindelijk een introvert, ek wil net gou die microfoon kry, maar ek wil sommer gehoor, ons wil 'n bietjie stories in die gemeente vertel oor die tema van die Sondag, net sommer om mekaar 'n bietjie aan te moedig en te sê, maar dit wat ons preek op 'n Sondag, moet nie net bly by preek nie, jy moet dit nou gaan leef. So ek wil sommer hoor, ek het vir Lizelle gevra, sy het 'n ervaring met my gedeel en ek het gevra of sy nie net vir julle wil vertel, hoe het sy hierdie week dit beleef en sy kan sommer net hier bly, rustig sit, dan hoef jy nou nie bekommerd te wees om naar voren toe te kom nie. Want Lizelle vertel gou vinnig vir ons. Môre almal uit die aard van die Alexander vir my gevra het hierdie story 20.000 keer deur my kop gegaan oor hoe 'n mens dit nou oordra. Maar die punt daarvan is eintlik eenvoudig. Toe ons laasweek uit die kerk uitloop met die vraag van what would Jesus do, was dit net weer 'n herinnering of 'n bevestiging of daai stampie nou tyd. Nou ek het laas jaar in my maand 'n incident gehad met 'n jarelange vriend as ook 'n kollega van my man Johan. En hy het noodwendig, die oukie het moeite gedoen om te probeer om dit uit te sorteer en ek het gekies om dit nie uit te sorteer nie. En daar was fout nommer 1, want as ek vir Jesus sou vra om my te help, sou hy nie gekies het om dit uit te stel nie. En 8 maande later, met baie emosionele wroeging, baie keer het ek voor hom gestaan of as ek hom sien het, ek hom agter 'n paal ingeduik of gemaak of ek glimlag of wat ook al die geval is. Wat die mense joy gesteel is, het Ulrich daai stappie net so van gegee. En ek het dit dinsdag gedoen, nadat daar ook 1 of 2 uitdagings was, want as ek in die kombuis is, is hy besig, of daar is iemand, of hy kan nie nou praat nie, of wat ek al. En toe ek het eventueel doen, toe is hy nie eers eindelijk bewus van waaroor dit gegaan het nie. So vir 8 maande lang was dit vir my en vir hom emosioneel sleg. En nie een van ons, nadat hy my die geleentheid gegee het en ek het nie aangevat het nie, het uit die aard van die saak, tyd, liefde, alles wat goed is, van ons al weggevat. So, wat ek eindelijk vandag wil sê is, moenie tyd mors nie, tomorrow is promise to no one. As daar iets is, doen het, want dit is wat Jesus sou doen, dadelijk uitsorteer. Baie dankie Lizelle, ons waardeer het. Ek sien ons tyds min, maar ek wil daarom net so vinnig vir julle sê, daar was nog situasies, iemand het op Facebook geskryf, dat hulle kleinkind hierdie naweek oppas, en dit sou Jesus gedoen het, en iemand anders het vertel, van dat hulle by mense
gegaan het en bietjie vir hulle gaan bid het, baie mooie stories oor mense wat vir siek mense gaan bid het hier in die gemeente na laasweek en hier en daar mense wat betrokke geraak het by die droogtekrisis deur water te stuur en deur gras te stuur en al sulke goed. So baie dankie en natuurlik om wonderlike stories soos die van Lazelsen te hoor is natuurlik fantasties om die goed te doen wat baie keer vir ons moeilik is nie, om te doen wat Jesus van ons vra is nie altyd maklik nie. Dit is baie keer baie moeilik. So dankie dat jy dit met ons deel. Ons waardeer dit. Ons praat vanoggend oor die eerste beginsel van wat beteken dit om geestelik volwasse te leef. Ons gaan hierdie kwartaal stil staan by 8 beginsels. Met ander woorde, wat is 8 goed? Daar is natuurlijk meer as dit, maar ons het 8 goed gekies aan die hand van Efesiërs 4, wat ons dink is eienskappe of kenmerke van mense wat geestelik volwasse leef. En die eerste ene is om jou roeping te leef. Die eerste ding van iemand wat geestelik volwasse is, is om jou roeping te leef. Nou, as jy aan roeping dink, dan dink jy waarskynlik, maar soos ek daaroor dink, jy dink aan jou eie roeping, nie? Jy het waarskynlik in jou kop, soos wat ons nou vanoggend met die kinders bietjie gepraat het, daai idee dat elkeen van ons het 'n sekere klomp gawes en elkeen van ons het 'n klomp talente gekry en wanneer ek die woord roeping gebruik, is die eerste ding wat ons kop inkom natuurlik my roeping. Die roeping wat ek in my lewe het, die roeping wat die Here met jou oor 'n pad gestap het. En van ons sal verskillende stories daaroor hê. Ons sal miskien 'n storie hê van hoe ons dit ontdek het. Van ons sal stories hê van hoe ons dit nog nie ontdek het nie. Van ons sal sê ons het dit ontdek en toe dit weer verloor en toe dit ook weer ontdek. Ander van ons sal sê maar dit is my maklik. My wat ek doen in my werk en wat ek doen in my lewe en so is redelik belyn, dis my roeping. Ander van ons praat meer spesifiek oor, so is daar baie narratiewe oor roeping. En roeping is eintlik 'n baie moeilike onderwerp. So vanoggend wil ons kyk of Efesiërs ons nie 'n bietjie help om oor roeping na te dink nie. So kom ons lees saam uit Efesiërs 4 uit vanaf vers 1. Efesiërs 4 is hierdie kwartaal ons grondteks, ons basisteks, die teks waarvan ons wil werk rondom hierdie geestelike beginsels. Ons gaan nie elke week Efesiërs 4 lees nie, dan gaan nie moeg word daarvoor. Ons gaan ander tekste ook lees, maar ons gaan elke keer probeer terugkom na Efesiërs 4 toe. Omdat jy nou sal hoor as ons hom nou vir die eerste keer saam lees, hoekom die tema van geestelike volwassenheid vir ons so voorkom. Paulus skryf in Efesiërs 4 vers 1, ek druk dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. En hier is ons vers vir oggend, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. En dan gaan hy verder, dan sê hy, wees beskeie altyd, vriendelik, geduldig, verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam en net een Gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Daarom sê die skrif, toe hy na die hoogte opgevaar het, het hy kruisgevangenes saamgeneem en gawes aan die mense gegee. Kom uit Psalm 68 uit. Hierdie uitdrukking, hy het opgevaar, veronderstel tog dat hy eers neergedaal het na wat laer is, naamlik die aarde toe. Die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het bo alle hemelruimtes uit, om alles met sy teenwoordigheid te vul. En dit is die gawes wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons, sy kerk, soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse
soos Christus. Dan sal ons nie meer kinders wees nie. Ons sal nie meer soos golwe op en af en heen en weer geslinger word deur elke wind van dwaalleer as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op dwaalwiel wil wegvoer nie. Nee, ons sal in die liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof en uit hom groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie. En so bou die liggaam homself op in liefde. Tot sover. Jy kan sommer hoor, hierdie teks is vol geheime, vol dinge wat ons oor wil praat. En dit sal ons in die volgende 8 weke praat. Maar vanoggend wil ons praat oor hoe leef jy jou roeping. Hoe leef jy jou roeping? Nou, dis belangrik om te verstaan, die brief van Efesiërs is nie uitsluitlik vir Efese geskryf nie. Daar staan in die eerste vers vir Efese, maar ons weet dis later bygevoeg. Dis eintlik algemeen geskryf. Jy kan dit sommer 'n bietjie lees as jy in een van die Bybels het wat vir jou 'n bietjie agtergrond gee, dan sal jy sien, die brief van Efese was eintlik 'n brief wat vir al die gemeentes in Klein-Asië gestuur het. Dit was soos 'n omsendbrief. Hulle het nie e-mail gehad nie. Hulle kon nie vir al 8 gemeentes gelyktydig die brief mail nie. So een of ander sakkie wat ons nie weet wie dit was nie, moes maar daar op 'n donkie of sy voete vat en dan moes hy net die omsendbrief van Paulus so by elke gemeente gaan stop en dan nou vir hulle lees. En jy kan net dink hoe lank het dit gevat. En ons vermoed die eerste stopplek van daai arme ou was in Efese. So hy lees die brief vir Efese en dan vat hy weer die brief en gaan hy weer aan na die volgende gemeente toe. Maar Paulus skryf dit in Klein-Asië se konteks is maar baie dieselfde as in Efese en is belangrik om dit te verstaan. Dit was 'n konteks waarin daar nou Jode en nie-Jode in een gemeente was. So daar was mense wat een geloof gehad het en 'n ander geloof gehad het en nou is hulle allemaal onder Christus verenig in een nuwe gemeente. So jy kan nie dink hoe dit daar gegaan het. En dit was mense van verskillende tale en verskillende agtergronde. En Klein-Asië se konteks was natuurlik nie Christelik nie. Die res van die dorp en die res van die plek om hulle was nie vol Christene nie. Daar was Artemiaanse godsdienste en alles. So die gemeente was waarskynlik klein. Dis klein gemeentetjies gewees. 30, 40 mense, miskien 60, mens weet nie, by mekaar. En nou skryf Paulus vir hulle. En nou verduidelik hy vir hulle 'n paar goed. En die brief van Efesiërs gaan hoofsaaklik eintlik oor een ding. As jy die hele brief van hoofstuk 1 tot 6 deurlees, gaan dit oor een ding en dit is eintlik oor die kerk. Paulus vertel vir hulle hoe moet die kerk lyk. Hy skryf vir hierdie mense in hierdie omstandighede met al die verskillende lidmate en hy sê vir hulle dit is hoe die kerk moet lyk. Hy gebruik die eerste deel om so 'n bietjie teologie te gee, en dan gebruik hy van hierdie hoofstuk af, van 4 af tot in die einde, om vir hulle prakties te verduidelik, hoe moet 'n gemeente lyk, hoe lyk kerk. Nou, ons het vandag baie idees oor kerk. Ek dink party mense dink oor die kerk asof dit 'n trein is waarop jy klim, en daai trein ry hemel toe. So jy moet hom nie missie, want dan gaan jy nie met die hemel uitkom nie, maar so langs as wat jy op die trein is, is jy eintlik 'n passasier, en hier is 'n klomp personeel wat vir jou goedjies aandra en vir jou bedien. Party mense dink so oor die kerk, hulle dink is 'n trein. Party mense dink oor die kerk asof dit 'n Sondag ding is, nê? Dis natuurlik 'n logiese ding wat met ons gebeur, want ons kom meestal Sondag by die kerk. So ons assosiasie met die kerk, ons kop spring altyd eerste na dit wat op Sondag gebeur. Dis ons konsep van die kerk. Ander van ons dink nog steeds oor die kerk as 'n gebou, dis die plek waar ons by mekaar kom, nee, so dit is dit. Ander van ons dink oor die kerk, en dit hoor ek baie, die kerk het nou weer, nee, en dan het hulle nou weer die rapport gelees, of die beeld, of iets, en dan sê hulle, die kerk het nou weer, en dan bedoel hulle eintlik die synode, of die lei, ek weet nie, daar, iewester, daai mense daar, van die kerk, nie ek, daai mense, nee, die kerk het nou, so ons het al sulke idees oor die kerk. Die brief in Efesiërs, verduidelik Paulus die kerk heeltemal anders. Vir hom is die kerk 'n liggaam. Dis een van die metafore. Jy ken dit goed. Dis 'n lyf. Dis 'n lewende ding. Daar's hande en bene en voete. En dis die kerk. Jy kom ons nou dink, daai beeld het energie. Daai beeld is besig. Daai beeld het werk. Die ander beeld wat ons kry is,
dat die kerk is 'n eenheid. Nee, so dit is mense wat 'n eenheid is, dit is mense wat saamwerk, dis 'n ander beeld. Die ander beeld wat ons kry by hom, veral, en jy moet dit tussen die lyne lees, maar Efesiërs is vol daarvan, is die kerk is soos 'n weermag. Hy gebruik baie die weermagtaal, nee, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, ons moet allemaal saamwerk, ons masseer af, krygsgevangenis, jy hoor die woord, 'n weermag, hoe werk 'n weermag? Dis 'n klomp mense wat georganiseer is, wat een doel voor oë het en wat beweeg na daai ding toe. Dis 'n dinamiese beeld. Ander beelde is die kerk is 'n tempel, die kerk is 'n huis waarvan Christus die hoeksteen is. Nee, julle hoor dit. Dit is die beeld van Efesiërs. So, wanneer ons Efesiërs lees, moet jy nou weet, hoe lyk die mense vir wie hy skryf, en dan moet jy weet, waaroor gaan die brief, en dan moet jy daai versie lees, roeping. Daar staan, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. En wat is die konteks van roeping? Wat is die konteks waarbinne hy oor roeping praat? Ek gaan nou vir jou sê. As jy Filippense 1 gaan lees, dan kry jy precies dieselfde sin, maar die woord roeping is vervang. Daar staan, hoofsaak is dat jylle lewens wandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Wat is die konteks van roeping in die brief van Efesiërs? Die verkondiging van die evangelie. Wat is daai roeping in die eerste plek? As Paulus sê, laat jylle lewens wandel in ooreenstemming met jylle roeping wees, dan is die inhoud van roeping in die eerste plek die feit dat jy geroep is om Godse kind te wees. Dis jou heel belangrikste roeping as 'n Christen. Dis die beginpunt van as die woord roeping in jou kop inkom, moet jy dink, my roeping is om die evangelie van Christus te leef, te verkondig, sodat sy koninkryk kan kom. Dit is die inhoud van daai woordjie in Efesiërs, roeping. Roeping. Dis die eerste konteks, die konteks van die evangelie. Die tweede konteks van hierdie vers, is die konteks van die kerk. Hoor mooi. Die konteks waarbinne Paulus oor roeping praat, is binne die konteks van 'n kerk, van 'n gemeente, van 'n geloofsgemeenskap, van 'n paar Christene wat by mekaar is in 'n stad waar ander mense nie glo soos hulle glo nie. Wat is julle roeping? En dis 'n ontsettend belangrike ding, want ek kom in my lewe eintlik agter hierdie week, hoe meer ek hierdie teks lees, dat ek is geneig om oor roeping net te dink as ek. Ons lewe in 'n wêreld wat baie maak van die individu. Ons lewe nie in 'n wêreld wat baie maak van gemeenskap nie. Maar die Bybelse konteks van roeping is in die eerste instansie binne gemeenskap, en in die tweede instansie, individualisties. En ek weet in my kop maak ek baie keer die denkfout, as ek oor roeping dink, dis hoekom ek nou nie begin dink oor my roeping. Die eerste gedagte in my kop is nie ons roeping. Maar die primêre konteks van roeping in Efesiërs is hierdie gemeenskap, die kerk. En die derde konteks van roeping is altyd binne die vertelling oor gawes. Dit ken jy goed, nee? Elkeen van ons wat hier sit, het 'n gawe gekry, is goed met iets, die Here het dit vir jou gegee, die Gees doen dit. Maar wat ons weer eens vergeet is, baie mense oor gawes praat, dan praat hulle oor gawes op hulle eie. My gawes. En ek gaan leef my gawes. Die konteks van gawes in die meeste van die Nuwe Testament tekste is altyd binne die konteks dat ek het gawes gekry sodat jy daardeur bevoordeel kan word. Vir een of ander rede is daar 'n teologie in ons wêreld wat dink dat ek het gawes gekry sodat ek daardeur byvoorbeeld kan word. En dan word daar by baie plekke teologie oor gawes gebou wat gebaseer is op die mens en nie op God nie. Gawes is aan jou gegee binne die konteks van jy moet ander mense dien. En in Efesiërs is die konteks die kerk in die eerste instansie.
So as jy wil roeping verstaan, as jy 'n goeie teologie oor roeping wil bou, dan moet jy dit so bou. Die kerk het 'n roeping wat sê ons moet Jesus Christus in die wêreld indra. Binne daai roeping is jy deel van 'n liggaam. En binne daai liggaam het jy 'n plekkie. God het dit vir jou gegee, gawes. En as hierdie hele ding belyn, is dit mooi werk, en jy sit nog jou werk in jou lewe, en daar waar jy ingenieur is, en alles al by, as jy dit alles in 'n lyn sit, dan is jy my roeping. En nou het jy hierdie hele lyn klaar agter mekaar, en dan sê Paulus vir jou een ding, leef vir dit. Is jou lewenswyse, hoe jy leef elke dag, is dit in lyn met hierdie lyn? Evangelie, gemeente, gawes, jy, die wêreld. Is jou lewenswandel in lyn daarmee? En dan sê hy hoe daai lewenswandel lyk, jy moet 'n eenheid wees, jy moet lief wees, al daai goed. Sê vir hulle Efese, jy kan nie sê jy het 'n roeping en dan hier onder mekaar sit en beklei julle nie. Maar gaan ons nie uitkom by die eindpunt waar ons wil wees nie, en dit is wat om die evangelie van Christus in die wêreld in te dra. Is jou lewenswandel in ooreenstemming met jou roeping? Ek wil amper vir jou sê, ek dink myne is nie. Weet jy hoekom? Ons het 'n paar probleme. Die eerste probleem is, die kerk is nie eintlik meer ons primêre gemeenskap nie. Die kerk speel nie die rol in jou lewe wat dit moet nie. Ons is nie meer gewoond in 'n kultuur waar ek my roeping met iemand oor praat en iemand bid vir my en iemand weet wat gaan in my lewe en ek het gemeenskap nie. Die grootste rede ons is te veel, nê? Ek bedoel, onthou nou as jy 30 mense in 'n kerk was, baie maklik om almal te ken, te weet hoe gaan dit. Veral as dit nog in 'n konteks is waar die res van die stad nie eens Christene is nie. Waar praat jy op 'n Sondag oor al die moeilikheid wat jy in die week gehad het om die evangelie te leef? Die kerk is nie altyd meer die primêre plek vir ons geloofslewens nie. Die ander probleem waarmee ons sit is, ons vertel nie meer die evangelie vir mense nie. Ek dink nou mooi daaraan, wanneer laas het jy vir iemand wat nie die Here ken nie vertel van die Here en daai persoon het tot bekering gekom en na hierdie gemeente toe gekom? Gemeentes groei omdat ons migreer. Veral in die ooste van Pretoria. Nie omdat die evangelie maak dat nuwe mense dit hoor nie. Ons ander probleem is natuurlik dat ons nie ons gawes gebruik nie. As jy nou die liggaam beeld het en die helfte van die liggaam bring nie hulle kant nie. Hulle is met hulle self besig. Dit sit nie met 'n probleem in die kerk. Want alles wat die Here ontwerp het om saam te werk, werk nie saam nie. Want van ons is nie hier nie. So ons sukkel om hierdie goed te belyn. En dan hoor jy vanoggend 'n boodskap. En die boodskap is eenvoudig. Begin so leef. En dan is dit moeilik. En dan gaan ek vir jou nou nog een in die potjie gooi. Wat is ons ander probleem? Ons sit te veel verantwoordelikheid en te veel op die mens. Ons wil alles fix, ons wil alles reg doen, ons wil al die keuses maak, ons wil al die geloof hê. Ons wil al ons roeping goed uitsorteer. En dan mis ons hierdie ontsettende belangrike gebed in Efesiërs 3. En dit sê die volgende. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus die geloof in julle harte sal woon, dat julle in liefde gewortel en gegrondves gewees en mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe ver is die liefde van Jesus, ensovoorts, ensovoorts, en dan vers 20, en aan hom, wat deur sy krag wat in ons werk magtig is, om oneindig meer te doen, as wat ons kan bid of dink, aan hom kom die eer toe. As jy jou lewenswandel wil belyn met jou roeping, is die eerste plek waar jy moet begin, is om te besef, jy kan dit nie self doen. En dis die probleem. Daar is net een plek waar jou roeping belyn kan word, en dit is deur die gees van die Here wat in jou lewe werk op 'n manier wat jy met jou kop nie gedink het moontlik is.
Dis die punt. En dis waarmee ons sukkel. Om jou roeping te ontdek is moeilik. Om jou roeping te leef is nog moeiliker. En hoe vinniger jy dit besef, dat die plek waar my krag moet vandaan kom, is nie in alles wat ek probeer nie, dis in wat God deur my wil doen, as 'n kerk en as 'n individu, sal het begin gebeur in jou leven, dat hierdie goed bely. En dis my uitdaging vir jou vir die week. Ek wil hê jy moet hierdie week gaan kyk en gaan dink en gaan bid, oor waar is die plek in my leven, waar die Here vir my kan begin gebruik, waar die Here se gees deur my kan werk, waar daar 'n geleentheid op my pad kom, waar ek sê, maar nou het ek my roeping geleef, ek het vir iemand van die Here vertel, ek het vir iemand iets gedoen, ek het my gawes benut, en jy moet dit vir ons kom vertel volgende week. So jy moet net oplet wat die Here hierdie week deur jou wil doen, en waar jy jou roeping kan in lyn bring met al die goed. Is dit reg so? Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend saam kan wees. Here, dat ons vanoggend net weet dat U die een is wat vir ons krag gee. Dat U die een is by wie dit begin. Dat U die een is wat meer deur ons kan doen as wat ons kan bid of dink. Here, ons bid dat U ons sal help dat ons lewenswandel as 'n gemeente en as lede van hierdie gemeente in lyn sal kom met die roeping op ons lewens. Ek bid vir elkie van ons vir dit. Help ons, Here, om goed te begin regmaak in ons lewens, om goed uit die pad uit te kan haal. Om dinge te doen wat ons moet doen, maar in dit help ons, Here, dat U die een is wat dit in ons begin en eindig. Want ons het U nodig. Ons kan nie altyd alles op ons eie doen nie. Here, ons bid dit as 'n gemeente ook, dat U almal sal oprig in hierdie gemeente om hulle plek in te neem. Hulle gawes te leef, sodat ons as 'n gemeente die roeping kan leef. En dit bid ons in Jesus se naam. Amen.